Die ligte in die ateljee gaan aan. In die midden van die donkerte sien ek 'n kers op hand gesteek. Nes toe ons familie kom kuier het, toe al die konservatiewes gaan slaap het, het ons ook 'n kers aan gesteek, die ligte afgesit en stil geword. Die lig van die kers weer kaats in haar witte rok, terwyl almal staar op die toverspel van die drama ingestik word. Daar het ons gesit, verkieslik om 'n ronde tafel, genoeg lig van die kers af, om die opgewoonheid in mekaar se oog te sien. Die seremoniemeester het vir jou stem hoor aan die melodie. En die bekijkers, hulle harte, alles net vir 'n oomblik. My tyd dalk ons aan om die tafel te tol. Spookstories as jy wil, vreemde gebeurtenisse. Alles op een of ander manier deel van ons familie. Deel van ons. Soos het grein van my wese in die ateljee op elke dood staat gemaak het. So het elke woord my gefascineer, elke seremonie wat ons aangepak het. Ek ben het meer gehad het, die kers op die verhoog en op ons tafel uitgebreid. En die mense moes verdag, die kinders moes bed toe gaan. Ek kon nie slaap, ek moes meer weet oor die bonatuurlike magte. Ek moes nie. Die familie aan het weer gekom, en die kers was aangesteek. Ligte was afgesit, en almal het bedaar. Dit was stil. Toe durf ek meer weet. Een stil het oral gespoel wat ek nog nooit beleef het. Oe en hart het opgevlam. Die belangrikste reel het ek vergeet. Daar is net een seremoniemeester. Dit moes kort geknip geword het. Dit voel net nie meer reg nie, het al gesê. Ek het ook gevoel. Ek het daar gevoel en ek het vanavond hier in die ateljee gevoel. Ek twee nou sê. Dit is net stories, dit is net drama, dit is net tragedie. Dit is net doodskap. Whatever production. I may not have a lot to give, what I got I'll give to you. I don't care too much for money, money can buy me love.